in the streams of life, the pain and the sorrow. Ons begin met 'n reeks van 4 video's hier. Ek wil net so 'n inleiding vir julle gee, om vir julle net te sê, weet julle wat, in hierdie reeks van 4, gaan ons oor verskeie aspekte praat van die proses en die bouwerk in jou lewe, en om dit te illustreer het ek sekere diagramme en dokumentasie voorberei. Ons wil julle vra, om voordat julle begin, net deur te skakel op die skakel na die webtuiste toe, dis hier onder aangedui, of gaan na die webtuiste toe, didam.org, daar sal julle sien, daar's 'n leer wat daar weggelê is, synde die Gideonsbende, en dan kan julle daarop dit oopmaak, en die dokumente asseblief aflaai en net uitdruk, sodat julle dit by julle kan hou, om sin te maak van dit wat ek julle gedurende hierdie 4 sessies wil verduidelik. Dan kan ons voortgaan met dit wat ons nou wil deel. Ek wil vir 'n oomblik net stil staan by die vrug. Ek wil terugkom saam met julle. Ons is in hierdie pad af. Ons is deur die hele ding van, wel, dis te moeilik. Ek sê, wel, dis jou keuse. Maar daar's een ding wat enige kind van God nie kan wegkom nie. En dis die liefde. Ek weet ons het preke daarvan gehoor, en ek gaan vir jou 'n ander betekenis gee. Ek kom agter dat die liefde van God is die kern. Die eerste ding wat my werklik getref het, en wat vir my redelik problematies was, is toe ek in my lewe gekonfronteer word met die vraag van, maar waarom dien jy dan God? En nou moet julle onthou, nou loop ek jare 'n pad met Jesus. As jy met mense gaan praat, en van mense hoor, ek was in die bediening gewees, in die sin van, ek het mannekampe bygewoon, ek was aktief in die kerk. Maar weet jy wat? Ek was besig om te werk. En toe ek uiteindelik by die punt kom, waar ek myself die vraag moet afvra, maar waarom dien jy God? Weet julle wat? Toe besef ek net, ek weet nie. Want al wat ek gedien het is wel, Here, jy moet my lewe seën. Want ek dink dis waar ons almal is. Ons het 'n prentjie van ons lewe, en ons hou hierdie prentjie voor, en dis wat God moet vir ons gee. Dis hoekom ons na mekaar toe kom en sê, maar ek is so geseën, die Here het my so geseën, ek het nou net 100.000 rand ontvang. Hallo, is dit seën? Nou kom ek en ek sê, weet julle wat? Ek het toe gaan sit en vir die Here Jesus gesê, ek kan nie. Ek het dit nie. Hoe moet ek jou lief hê? Ek sukkel om mense lief te hê. Ek sukkel om mense lief te hê wat ek ken. So hoe kan ek u lief hê? En toe besef ek, die ding wat in my kop opkom is, ons het 'n ou spreekwoord onder die Afrikaner. Jy is soos jou pa. Jy is net soos jou pa. Jy sal 'n snaakse ding doen, of jy sal 'n snaakse ding sê, onbewustelik selfs, en dan sal mense vir jou sê, maar jy was net soos jou pa. So ek het eintlik die natuur van my pa, sonder dat ek dit weet. Ek het eintlik die natuur van my pa, wat inherent in my is. En toe gaan ek en ek sê, Here, maar dan moet ek eintlik die natuur hê. Ek moet eintlik dit in my hê, natuurlikerwys. En toe sit ek en dink, en ek besef, maar daar moet iets wees. En ek dink toe wel, dat ek gaan kyk na die liefde, en dit is bladsy 2, jy kan net so 'n oomblik vassteek hier met hierdie opname, en dan gaan kyk jy na bladsy 2. This is love. Nou dit staan in 1 Korintiërs, ek het dit daar gaan lees, hoofstuk 13,
Maar kyk wat gebeur het, dit begin in my draai. Die liefde deel met ons trots, die liefde deel met ons arrogansie, hy deel met ons eie ek, en hy deel met ons interaksie met mense. Is dit nie fantastic nie? Love endures long, it is patient and it is kind. Dit staan bo alles. Dis liefde. So, as dit die natuur van God is, dan moet dit ons my eie natuur wees. Dit moet ons deel van my lewe wees. Hoekom is dit nie deel van my lewe nie? Kyk nou net wanneer hy deel met jou trots. Love is not envious, boastful, it's not inflated with pride. Kyk nou net daar. As die ware liefde deur ons vloei, dan word daar met die vleeslike trots in ons lewe gedeel. As die ware liefde van God deur ons vloei, dan deel hy met ons arrogansie. Love is not arrogant. It does not display itself haughtily. It does not act unbecomingly. It's not rude. Kyk net daarin. Patwoede, né? Love is not unmannerly. Nog 'n interessante ding. Dit deel met ons eie ek. It's not self-seeking. It does not insist on its own rights. Dit is nog 'n lelike een daai, né? It does not insist on its own way. En dan ons interaksie met mense, en let op, dis die langste lys. Dis een van die moeilikste goed in die liefde. As jy na hierdie bladsy 2 gaan kyk, en jy begin enigstens in jou kop dink, Here, hoe gaan ek dit uitleef? Mis jy die bal heeltemal, want jy kan nie. Jy het nog nooit gesit en dink, hoe leef my pa, sodat ek soos hy kan leef nie? So hoe word dit deel van ons? Hoe word hierdie deel van ons as die innerlike wese van God? En ek het gedink en gesê, yes, like, die lys is dan bietjie lank. En een ding wat my toe tref is bladsy 3 en bladsy 4, wat ook vir julle gaan aangeheg word op die webtuiste. As julle bo aan kyk, sien julle sien, die kern is liefde. Die kern is liefde. Liefde loop uit op peace and joy. Peace and joy loop uit op patience and faithfulness. Is dit nie beautiful nie? En faithfulness loop uit op self-control, goodness, gentleness and kindness. Sien net vir my, is dit wat ons demonstreer? Nou wat wil ek vir julle sê? Hier is die vrug van liefde. My vraag was, waarom leef ek nie so nie? Waarom is dit nie deurtrek in my geaardheid nie? En dit was een van die hoofredes waarom ek met hierdie proses begin het. En ek kan vir julle staaltjie op staaltjie vertel hoe die Here in hierdie proses en in hierdie hele wandel van mind renewing dit besig is om dit deur my lewe te stoot. Vruggies is maar redelijk klein, maar dis daar. Want wat het ek geleer? Dis nie my moeite nie. Dis nie my saak nie. Hoe nader ek aan Christus kom en meer oorgee na hom toe, hoe meer en meer begin dit deur my lewe spoel. Hoe meer en meer begin dit manifesteer. Soveel so, dat mense na my kyk en sê, maar jy het verander. Mense sal na my kyk en sê, weet jy wat, ek hou jou nou al 3 jaar dop, maar dit wat jy het, wil ek ook hê. Een van die belangrikste goed wat ek op ons almal se harte wil druk, wat ek dink absoluut kardinaal in Suid-Afrika is patience. Nou dit klink soms so, jy weet wat, jy moet net geduld hê. Nou, as jy na bladsy 4 kyk, het ek vir julle die
woord patience, wat hulle daar vertaal het uit die Grieks uit, vir julle uiteengesit. Patience is an even temper and forbearance. Kyk net mooi. Julle moet my nou mooi volg. Die woord forbearance. Jy luister na mense met geduld. Luister broer, lankal nie my lewe nie. Jy moet vir my net 2 keer skeef kyk, maar. Nou, ek weet, is maar die Duitse bloed wat loop, maar die rede is daar, maar jy moet mooi kyk wat hulle sê. You listen with an even temper. Ek weet nie, luister mooi na my. He's unfailing courtesy, long-suffering and leniency. Ek wil julle vra, as elkeen van ons in Suid-Afrika net die een begrip patience uitleef, loop ons in 'n ander land. Net die een begrip. As ons by mekaar kan kom en ons kan God se liefde aan die mense demonstreer, soos dit in 1 Korintiërs 13 is, en ons kan loop in die vrug van die Gees, het ons 'n nuwe land. Hoe doen ons dit? Deur intimiteit. Waar kom die intimiteit? In a secret place. Nou sê Macraus, dit is 'n resep. Dis nie 'n resep nie, ek sê nie vir jou, jy werk nie stap 1, stap 2, stap 3 nie. Die Here het met my gedeel en begin by die plek waar hy vir my gesê het, by jy moet sterf. Toe begin hy met my deel oor renewing of the mind. En dan sy weer terug by wedergeboorte. Ek wil jou een insident vertel, wat jy kan verstaan waarmee ek besig is. So, in die proses oor die afgelope 7-8 jaar, wat het gebeur? Dan word ek gekonfronteer en ek kom by die plek, waar ek besef, maar verstaan jy, dit werk nie. Kom, ek vat een ding, jy moet oorgee aan die Here. Hoeveel keer het die mense dit al vir jou gesê? Maar broer, waarom sal jy bekommer? Jy moet net oorgee aan die Here. Dan vra ek hoe? Dan kry ek net so 'n visoog. Jy weet wat so 'n visoog, hy staar jou so, dat jy kan sien, ek het uitgeklutsch. Om dit nog erger te maak, toe stuur iemand vir my 'n gebed, die Dolindo gebed. Man, ek het daai ding opgesom, weer getik, oorgetik, teruggetik. Maar ek jou nou vertel, GO broer het in my lewe nie bestaan nie. Hoekom? Jy weet die kinders mos hierdie klein balletjies, ek het klein kinders, nie klein kinders nie, maar my dogter se kinders, okay? Sulke balletjies, dis so kliphard. Nou wat doen hulle? Hulle sit met hom so, dan gooi hulle hom teen die vloer, teen die muur, dan vang hulle hom. Dan gooi hulle hom teen die vloer, teen die muur, vang hulle hom. Kudoek, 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 kudoek. Weet jy hoe die gebed van gee oor by my gewerk? Kudoek, kudoek. Jy sê, Here, ek gee oor, die gooi hom, bounce hy terug. Die oomblik wat jy hom gooi, dan kom hy terug. En toe ek weer na die Here toe gaan, om met hom daaroor praat, toe besef ek, maar hier is 'n probleem, want hy vat my terug na Genesis toe, en hy sê vir my, wat is die sonde in Eden? En ek sê, maar die vrou het ons uit die tuin uitgeëet. Nou weet ek, dis klaar verkeerd. Verstaan jy, want sy met daai las moet sy dra. Maar nou sit ons, wat is die sonde? Ongehoorsaamheid. Voel nie. Ek het seker daai stukkie 3 keer gelees, en uiteindelik toe kom dit hier uit my pedant brein uit. Ek wil God wees. Ek wil God wees. En in die tuin van Eden het die mensdom die boom van die lewe geëet om soos God te wees. Ag, die boom van die kennis van goed en kwaad. En die boom van die lewe staan nou voor die deur, maar ons kan nie daarby uitkom nie. Hoor wat ek vir julle vanmôre sê. Die oomblik wat ons dit gedoen het, het ons beheer oorgegee aan Satan. Ek wil dit so ver vir jou sê, die duidelikheid wat vir my gekom het, ons het eintlik daar met Satan 'n verbond. Ek is God.
want ek wil in my lewe in beheer wees. En daarom het ek 'n prentjie van my lewe. En ek leef my prentjie uit. En daarom kan ek nie oorgee nie. Want ek wil nie my prentjie van God gee nie, hy gaan hom miskien 'n bietjie verander. En ons wil nie hê met hom verander nie. So wat wil ek weer herhaal? Hy werk nie met jou stap 1, stap 2, stap 3 nie. Hy bou dit in jou lewe in soos hy dit verkies. En die grootste probleem wat jy kan hê is meng in met die bouery. Daar gaan staan hy. Besluit jy, ek wil nou mind renewing doen en dis nie op God se spyskaart nie. Dan gaan jy dit wat hy vir jou wil gee en dit wat jy wil hê, gaan jy nie een kry nie. En dit is waarom het so belangrik is om te verstaan dat die proses en die pad wat ek vir julle verduidelik krities belangrik is. Want waarom? Liefde is die kern. My liefde teenoor mense, my liefde teenoor myself. Want waarom? Kyk na liefde soos 'n diamant. Met ander woorde, liefde moet jy sien as wat uitgestort is in jou hart deur die Heilige Gees. So God se natuur, die volheid van die Godheid is binne in jou uitgestort. Waarom kan ons dit nie leef nie? Het nog nie een van julle daai vraag gevra nie. Want iemand moet nou net skeef voor my indraai en dan sal ek vir hom lippe gee. Maar as ek na die liefde kyk, dan is dit nie wat ons moet doen nie. Maar is dit nie die probleem nie? Nou kom ek en ek sê, weet julle wat? In die intimiteit begin die liefde manifesteer. Nou let op. Stel die liefde voor as 'n groot diamant. En ek het al vir julle gesê, wandel in die lig, né? Ons moet in die lig wandel. So as ek in die lig wandel, dan weerkaats dit op die diamant. Nou, julle weet, net soos enige ander persoon, as jy 'n diamant vat en jy hou hom in 'n skerp lig en jy draai hom, dan skiet hy die flitse. Hy het sulke fasette wat kleure uitflits. Dan is dit rooi, dan is dit blou, dan is dit groen. Al wat ek vir u wil sê, is as jy die diamant in die lig hou en jy wandel in die Gees, dan flits hy patience. Hy flits peace, goodness, kindness, self-control. Ek hou daarvan om die Engels te gebruik, en dis hoe ek het maar geleer het. So nou kom ek na u toe en ek sê, is dit nie intimiteit nie? So as jy vir my sê, broer, is te moeilik, dan weet jy wat, broer, dit wat jy wil doen is te moeilik, dis te 'n lang pad. Dan sê ek, luister, deur jou gawes kan jy die kragwerking van God hê, maar ek wil net weet, hierdie is die resultaat van intimiteit. Is jy tevrede met die stand van jou lewe in intimiteit? Asseblief, dis absoluut fantasties. Maar ek vra jou net, gaan meet jou net hierdan. Gaan meet jou net aan dit. Het ek die geaardheid van my pa? Of het ek nie die geaardheid van my pa nie? So ek wil hê julle moet sien. Daar's 'n innerlike vrug wat ons dra. Daardie innerlike vrug is die liefde van God en die manifesteerde vrug van die Heilige Gees. Dit bly altyd liefde. Maar broer, hoe gaan ons dit kry? Hoe kry ons dit? Onthou toe Jesus, Matteus 16, praat. En hulle praat met mekaar, toe sê hy vir Petrus, op hierdie rots gaan ek my kerk bou. Let op, mooi na daai skrifgedeelte kyk. Wat sê dit eintlik?
op die openbaring van Jesus Christus. Op daardie rots, op daardie openbaring, gaan ek my kerk bou. So waar verwag ons? Vir die openbaarmaking van Jesus. Luister mooi, dis nie by die wederkoms of by die wegraping nie. Ons is besig om in daai faset in te stap. Ons is besig om in daardie plek in te kom waar ons met Jesus loop en hy die belangrikste ding in jou lewe lê. As jy ooit 'n kans kan kry, as jy ooit die geleentheid kan kry, gaan trek 'n bietjie 'n paar boodskappe van Riekert. Riekert Botha onderin in die Kaap. Luister nou, hoekom? Christus gesentreerd. Christus gesentreerd. So aan die een kant kom ek en ek praat nou met die broers wat vir my sê, maar dis moeilik. Ek wil deurblaai na Johannes 15 toe, want ek wil vir jou vra, as dit dan vir jou so moeilik is, ek verstaan, maar ek dink almal van ons begin nou besef dat daar 'n vereiste in ons lewe is, en die vereiste in ons lewe is, ons moet die vrug demonstreer. Nie die gawe nie, maar die vrug. Ek moet die geaardheid van my Vader kan demonstreer. Nou sê ek vir julle, daar's 'n ander vrug. So die innerlike vrug, liefde, demonstreer al hierdie vrug. Is nie exciting. Maar daar's 'n anderlike vrug. Luister 'n bietjie na hierdie vrug. Dis Johannes 15 vrug. Dis nogal 'n lelike vrug hierdie. Hy praat van Johannes 15, dan sê hy, maar jy's deel van hierdie wingerdstok. Jy's deel van die wingerdstok, jy loop in die wingerdstok. Dan kom hy en dan sê hy, gee my net so 'n oomblik. If you abide in me, dis in vers 7, and my words abide in you, you will ask what you desire, and it shall be done for you. Ons lees net tot daar. Ek moet net in hom wees. Ons verstaan glad nie hoekom nie, want weet jy wat, ons gebede word nie beantwoord nie, so. Maar let op. By this, my Father is glorified, that you bear much fruit. So hoe bring jy verheerliking aan God volgens die skrif? Jy moet vrug dra. Ons lees dit, dan sê ons, daai vrug is die liefdesvrug. Ek sê nou vir jou, daai vrug is beantwoording van gebed. As jy in my is en ek is in jou, dan kan jy vra net wat jy wil en dit sal vir jou gedoen word en daardeur word my Vader verheerlik. Dra jy uiterlike vrug tot die heerlikheid van God, as jy eerlik is. Want jy sien wat ons doen in gebed, ons gaan bid. Ek wil vir julle 'n pragtige voorbeeld gee van hierdie gebed, hoe hierdie gebed werk. Verstaan jy? Ek het dit al van tevore genoem, dat ek 'n ma gehad het. Ja, ek moes 'n ma gehad het, maar ek het 'n moeder gehad wat nou oorlede was. Maar sy het inderdaad 'n goddelike tannie. Sy het 'n geskiedenis van haar eie. Maar ek weet, sy het gegaan en sy het gesê, weet jy wat, dis 'n skande dat ek 'n bril dra. En sy het haar gebid, sy het op haar knieë gegaan, sy het gebid, sy het die Here gevra om haar oor aan te raak, dat sy haar bril kan neer, en sy het haar bril neergelê. Sy het vir 7 jaar sonder 'n bril geloop. Nou gaan jy vir my sê, maar dis kranksinnig. Wel, dis wat die skrif sê. Die Afrikaanse Bybel sê, geloof is 'n vaste vertroue. Is dit nie 'n vaste vertroue nie? Is dit nie 'n vaste vertroue op wat sy gevra het nie? Kan jy nou verstaan? Ons kom nie by dit uit nie. Nou daai gebed en daai manier hoe sy dit gedoen het sy eie komplikasies. Ons moet wandel in die innerlike liefde. Ons moet wandel in die liefde van God wat deel met die vlees. Ons moet wandel in die vrug van die Heilige Gees. Dis 'n opdrag in die woord. Broer, jy wat dink dis moeilik, loop jy daar op jou maklike manier?
Ek vra net. Want dis belangrik. Maar kom ek help jou met iets. Weet julle wat? Die liefde speel selfs 'n rol by die uiterlike vrug. Want hierdie uiterlike vrug se basis is geloof. En in Galasiërs 5 praat hy daarvan. Geloof is die aksie op liefde. Dis 'n baie mooi verduideliking in die Amplified. Nou wil ek vir jou sê, dit is hoe die pad lyk. Dit is waar ons op pad heen is. Dit is wat ons wil bereik. Nou sê jy vir my, maar waarom dan al die lering so by mekaar maak en vir mekaar gee? Weet julle wat? Ek het gekom by die plek in my lewe waar ek deur al die goed gegaan het, al die goed geleer het, maar wil nie werk nie. So 3-4 jaar gelede, wel, langer terug is dit, seker omtrent 5 jaar terug. My vrou een oggend vir my so gesit en kyk. En toe sê sy vir my, jy gaan dit nie alleen kry nie. Jy gaan dit alleen kry binne in die gemeenskap van gelowiges. En dit is waarom ek met jou praat. Ek wil vir jou sê, jy gaan dit ook nie alleen kry nie. Maar ek wil vir julle sê, as ons saam in die kar klim en hande vat met mekaar en mekaar ondersteun om in hierdie proses, om in hierdie pad af te gaan, sodat ons 'n ontmoeting met Jesus in die Allerheiligste kan hê. Sodat hy alles in ons lewe word en ons prentjie stukkend breek. As ons daar kom dat die liefde van Christus deur ons demonstreer, en uit ons uitvloei soos die water wat vloei uit die tempel uit in Jesegiel 47. Dan wil ek vir jou vra, stel jy nie belang nie? Of is dit nie presies wat jy in gedagte het nie? Die dilemma is, hierdie bouproses begin by jou, begin nie by die kerk nie, begin nie by dominee nie. Jy moet gaan sit, jy moet gaan stil word, gaan neem, maak 'n opname. Waar staan jy in jou lewe? Is dit waar jy staan? Nou hier's die punt. As jy vandag na God toe gaan, en vir hom sê, Here, gee my daai honger. Gee my die honger wat hierdie ou man van praat. Want ek wil saam met u in die Allerheiligste vertoef, tot verheerliking van u naam. En hy het vir my gesê, ek gaan dit nie alleen kry nie. Ons moet saamkom. En ek glo met my hele lewe, dis waar die Here gaan kom, om ons saam te voeg, en saam te bind. En dis waar ek nou is. Dit is 'n groepering waar daar ware gebed opstaan. Dit is 'n groepering waar die hout saam gepak word en daar vorm gegee word aan die Gideonsbende. Maar die Gideonsbende moet verstaan dat dit 'n vorming is, 'n opleiding is. Ek wil hê julle moet 'n bietjie dink hieroor. Gaan maak 'n voorraadopname oor daai lewe van jou. Julle sal sien aan die einde van die video is daar 'n plek waar julle kan 'n e-pos stuur en daar's 'n plek waar julle kan bel en kontak maak. Want hoekom? Jy moet verstaan, dit is moeilik, hoor.
En as ek nou regtig goed bang gepraat het, moet nie weghardloop nie. Ons moet mekaar se hande vat. As jy dink, die nood is groot in jou lewe, broer, kyk om jou. Ek vra vir jou, hoe groot is die nood in Suid-Afrika? Ons gaan hom reg stem. Luister chom, jy rook dagga. Ons gaan hom reg beklei. Dis typies hoe die Afrikaner en sommige geleerdere ding. Jy verstaan glad nie. Maar ek wil vir jou een ding sê. Sit 5 mense by mekaar wat gebed verstaan. Ons hoef nie 1 miljoen te wees nie. Want ons dink altyd, hoe meer daar is, hoe beter werk dit. Dit is nie so nie. Loop jy in intimiteit met God, sodat hy met jou kan praat? Sit 5 van hulle by mekaar. Loop jy op 'n plek waar God sy hart aan jou te vertrou? Sit net 5 by mekaar. En wat gebeur? In die raadsaal van God, waar die hart van God aarde toe gebid word, is waar het gaan sakmaak. Ek wil hê, jy moet daarna kyk en vir jouself vra. Waar staan ek? Wat moet ek doen? Dit is 'n bietjie op 'n ernstige noot, maar ek dink dit is nodig. Ek dink dit is nodig dat ons 'n hand in eie boesem steek en vir mekaar sê. Ons praat baie. Is jy by die plek waar jy Jesus se hart kan optel as jy op sy bors lê? Want weet jy wat? Johannes het dit reg gekry. Ons sal weer met mekaar gesels. Lekker dink oor hierdie een. Nou groete tot later, né? All who are thirsty, and all who are weak, come to the fountain, dip your heart in the streams of life, let the pain and the sorrow